Hallo, hallo, hallo. Hoop alles gaan goed met julle op hierdie Vrydagmiddag. Ja, so ons is 'n bietjie saam met PD Cycles se mense vandag. Stel julle self voor. Hi, ek is Virginia. Hallo, ek is Lawrence, Virginia se eie man. Ek sou so hoop. Oh, eie man. Want julle staan 'n bietjie naby aan mekaar, so dit sou 'n probleem gewees het as Ja, Hierdie is Helena, my eie vrou. Wat sê? Ja, sy. So ons wil graag 'n bietjie met julle gesels oor 'n paar dingetjies vandag. Ja, dis 'n Vrydagmiddag, so ek is eerlik, ek kan nie regtig onthou waar ons moet gesels nie, maar kom ons begin sommer by die 7de Maart. Hulle het 'n amazing event wat nou binnekort gebeur, die 7de Maart. Dis die XCO, die Mpumalanga XCO. Eerste ene wat nou hierso is. Eerste ene vir die seisoen. Eerste een vir die seisoen. Eerste een in sy konaak, sover ek weet, ja. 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 Hulle het TWK reekse, maar die eerste het sy eie. Yes. En dan is dit nou natuurlik hier by PD Cycles in Triga. Die mooiste ene hierso. Dit is Die so enigste mooi. ene hierso. Die enigste en die mooiste. Dis soos jou skoonma wat sê is my favourite skoonseun, maar sy Jy het weet net jou een. skoonma gaan nou hierdie sien. Sy weet. Ja, so die mooiste en die enigste PD Cycles. So vertel vir ons 'n bietjie wat gebeur die 7de. Wat gebeur die 7de? Of vertel vir die mense daar buite. So die 7de is 'n passievolle dag. Ons het ryers van Limpopo en Gauteng vir die eerste keer wat saam met ons gaan ry. So ja, hulle like ons, lyk dit my. Ons doen iets reg. Dis baie lekker dat Altyd die lekker as provinsies iemand bietjie jou saam like. ry. Ja, verstaan dat hulle mekaar bietjie kan skouers skuur en kuier. Maar ja, 7 uur die oggend dan begin het, dan is die baan oop vir practice rounds tot so ek dink is 8:30. Dan maak hy toe en dan 9 uur dan spring die eerste ouetjies weg, die klein sapnippertjies en nippertjies is net van sê maar 6 jaar oud tot 10 jaar oud. Dit tel eintlik net van 8 jaar oud af eers, 7 jaar, 8 jaar. Maar ons laat die kleiner ouetjies saamry vir die lekker. Laat hulle blootgestel word. En dan is dit nou maar jou bietjie groter kinders, groter tot 'n ou van 90 kan kom ry. Hy gaan dalk 'n bietjie sukkel. Nee, maar daar ek is dink hy mense. gaan- Daar is 'n oom Daar wat is weet oom wat Blakkie is. van Nelspruit. Ja, Ek dink hy hy's ry elkeen. 80. Hy ry al die XCO's en hy ry die rowwe goed. Hy ry nie die snaakse goedjies nie. So hy wen altyd, want hy is die enigste ou. En wys hom maar net, daar's 'n dokter van Nelspruit ook. Sy is 'n baie mooi jonge dame, laat ek dit nou regstel hierso. In haar beter jare. Well, okay. En sy ry ook al die goeders en sy geniet dit. So dit is vir almal. En die baan is van so dat dit, soos ons gesê het, dis nie so moeilik nie. Maar jy moet werk om podium te kry. Gaan nie net grappies wees nie. Wel, as ek hom kan ry, kan enigiemand hom ry. So, ja. So ja, dan het ons lekker kuier, ons het lekker kos, ons lekker kos. Baie Oh, community. daar's mango. Mango. Ek like die koffie. Ja, ek hou van die Ek koffie like die freezer. ijskoffie. Gepraat net gou van die slushies. Okay, so julle het die Bali fees. Ek het koffie gevat. Daar's hy. Daar's hy. On earth. Toe maar dan gaan hy. Daar gaan hy. Okay, ons is weer daar. Ons is weer terug. Ons is weg. Vinnig, ons is weer sê jou terug. ding met die Bali Okay. fees koppies. Okay, wat moet ons Nee, sê vir die jou ding, jou ding. Helena. Jou ding. Bali fees. Okay, so Die een op hierdie koppie moet praat oor hierdie koppie. Ja. Ja. Alright, so julle onthou nou wat gaan ek sê as ek hierdie oplig? Ja. Onthou julle Bali fees kaartjies? Dis volgende week, Dis né? volgende week. Hierdie So tyd, moenie hierdie tyd slaap. volgende week is dit Bali fees. Awesome. Ja, so ons het nou hierdie mense ook al ingekry om Bali fees koppies te Ja, nee, drink. dis net So, Bali fees. Ja, so julle onthou julle kaartjies en onthou as julle koppies wil bestel, dit is te koop. Wees so, ons gaan die WhatsApp nommertjie vir julle Baie mooi. comment tel dit. Maar Judith Julle ken nou almal al vir Judith. Ek sien sy het oor die 3000 views al. het ons eerste Sy's merch. famous. Ons het ons eerste merch. Twikkie. Lekker. Daar is 'n yskoue koffie. Ja, dis Ja, ijskoud. Dis Ja, hy. ons is weer terug. So ja, hulle kan maar hulle merch met hulle koffie drink. Ek drink 'n slushy in myne. 'n Slushy. As hy. So 'n lekker, wat is dit, 'n raspberry slushy? Strawberry. Strawberry Strawberry. slushy van PD Cycles in ons eie persoonlike merch wat Dis reg. Judith vir ons voorsien het. Hulle is ook te koop, by the way. Ja, So- ons het gesê dit gaan baie goedkoop wees. So R1000 'n koppie dink ek is okay. Ja, daar is reasonable. ja, daar is royalties by. So nee, Basil maak 'n grappie. So soos altyd, jy's altyd vol grappies. As jy net weet waar jy ja. En sy koppie eers so gaan. Gepraat van grappies terwyl ons Wat se grappie gaan jy sê? Ek wil die mense vra om vir ons 'n fietsry grappie te vertel. O, fietsry grappie. Ek ook jy wil iets. Hoekom ry jy nie agteruit op 'n fiets nie? Hoekom? Want daar's nie reverse gear nie. Is hom nie. Nee. Het jy gedink ons reverse gear? Is wel. Nee, wees eerlik, wees eerlik. Wees eerlik. Het jy seriously gedink daar's 'n reverse gear? Ek moes net gaan proses. Ah, sy. Weet, okay, so daar is nie. To clarify, nee. Okay, julle, dis Vrydag, dis lekker. Ons sien baie uit om almal van julle hierso te sien hier by PD Cycles. Julle moet kom. Dis baie baie lekker, baie baie mooi. As hy Ja, so almal kom so nie by my nie. So onthou die 7de Maart, die XCO event, so kontak vir hulle en kry julle plekkies. En vir PD Cycles en onthou die Baliefees volgende week en onthou julle koppies. Ja. Julle moet 'n awesome naweek hê en geniet julle Vrydag en dan sien ons julle volgende week. 100%. Maar sy. Blessings. Cheers. Bye. Nou moet ek weer die finish daar.